Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte oorskry begroting? Dit gaan nie net oor die voor die hand liggende uitgawes nie. Duik in die verborgde wêreld van projekkoste, waar elke sent tel, van arbeid tot nutsdienste. Projekkoste omvat direkte en indirekte uitgawes vir die voltooiing van die projek. Direkte koste dek spesifieke projekelemente soos arbeid, materiale en toerusting. Indirekte koste sluit in oorhoofse koste, nutsdienste en administratiewe uitgawes. Akkurate kosteberaming help om begrotingsoorskridings te voorkom. Projekkostebestuur behels die begroting, dophou en beheer van uitgawes. Doeltreffende kostebeheer verseker dat finansiële hulpbronne doeltreffend gebruik word om projekdoelwitte te bereik. Ten slotte, die bemeestering van die konsep van projekkoste stel projekbestuurders in staat om hulpbronne effektief toe te ken en begrotingsprobleme te vermy. Dit vorm die grondslag vir suksesvolle finansiële bestuur in projekte. Dankie dat u by ons aangesluit het.